Right, welkom weer so by Farmspace. Ons is vandag by Underberg van alle plekke. Dalk julle sien agter my, lekker boeredag hier so. Ek sien ongelooflik baie boere. Ek weet nie waar kom hulle vandaan nie, want op pad hiernatoe het ek nie huise of niks gesien nie, maar ek wil julle net wys agter my. Is regtig ongelooflike mooi wêreld hierdie. Maar okay, ons het vir Dawie Maree hier so. Hy gaan ons vertel 'n bietjie oor die beesbedryf, hoe lyk die ekonomiese vooruitsigte vir dit ensovoorts uit FNB se oogpunt uit. Dawie, hoe lyk die dinge? André, goed en self. Nee, wat aan die gang? Ek moet sê, het my na 'n interessante plek toe gesleep vandag hierso. Maar dis 'n baie mooi wêreld hier en ek meen ons het nou daar van Noordwes Vrystaat af kom. Ons is hierdie groen storie gewoond hier. Maar sê gou vir my, die ouens hierso is hoofsaaklik beeste ensovoorts. Jy het vinnige praatjie daar gegooi. Wat het jy vir die ouens vertel? André, ja, ons staan vandag hier by die beesboer van die jaar se boeredag, John Justus. Nou ja, die area is nogal bekend vir hulle beeste. As mens gaan kyk meer vir melkboerdery oor die algemeen. Baie melkboere in hierdie omgewing van Natal. Natuurlik, jy sal verbaas wees hoe baie beesboere hier is. Toevallig 2 van verlede jaar se nominasies vir beesboer van die jaar kom uit hierdie distrik uit. So hier is baie beesboere en jy sal sommer sien vandag hier so om by 190 mense vandag. Die meeste van hulle natuurlik boere. En ja, nee wel, en maar is ook nou seker nie so baie om te doen nie tussen die werk en hulle maar boeredag toe kom. Definitief. Maar sê vir my, okay, uit jou oogpunt uit die beesbedryf, kom ons sê die spesifiek die vleisbedryf, hoe lyk die dinge daar van julle kant af? Ja, André, ons het natuurlik 'n jaar bietjie op 'n slegte voet begin met die uitbreek van back and close sera bo in Limpopo. En alhoewel dit 1000 km van hier af is, beïnvloed dit hierdie boere ook. Want onmiddellik het die prys gedaal, binne 'n week het hy so om en by van R33 op 'n nasionale gemiddeld gedaal na hy by R24 'n kilogram toe, speenkalfprys. So dis natuurlik nie 'n goeie begin vir die jaar nie. Die jaar vorentoe lyk dink ek daar 'n bietjie beter. Ons het daarom goeie nuus gekry dat daar al van die lande wat vir ons weer toestemming gegee het om uitvoere voor te sit, spesifiek Midde-Oosterse lande. So daar is al reeds karkasse wat uitgaan. En ek dink dis positief vir die bedryf. Ons het gesien dat beide die karkasprys en die bees of die speenkalfprys het al begin herstel. Nog nie op dieselfde vlak as wat hy was nie, maar hy is definitief besig om te herstel. Nou daar is 'n bietjie druk veral bo in die Noordwes provinsie byvoorbeeld met droogte. Daar is areas wat nog relatief droog is, in teenstelling met waar ons vandag staan waar dit lekker groen is. Hierdie boere het goeie reën gehad, so dit lyk by hulle aansienlik beter as op ander plekke. Sê gou vir my, en in terme van die back and close hier, dink jy daar's genoeg gedoen om daarom hierdie probleem, kan ek sê, te curb of sy skade te minimaliseer? André, ja, gelukkig met die samewerking van die Nasionale Dieregesondheidsforum of die Animal Health Forum soos ons hulle maar ken, het hulle baie vinnig opgetree saam met die Departement van Landbou, provinsiaal en nasionaal. En hulle kon vinnig die area isoleer wat ek dink baie positief is. Of daar genoeg gedoen is, dit is altyd moeilik om te sê, want dit is baie moeilik om die beweging van diere te beperk. Ons het in Suid-Afrika nie 'n traceability stelsel soos wat Namibië en Botswana byvoorbeeld het nie. Wat ek dink natuurlik baie nodig is vir die rooi vleisbedryf, is daardie bewegingsbeheer van boere, sodat ons kan weet as daar uitbraak van 'n siekte is in 'n spesifieke area, indien daar diere uit daai area geskuif is, waarheen hulle geskuif is, sodat ons dit makliker kan opvolg. Ek dink van die departement af se kant af, veeartsenykundige dienste, hulle het baie vinnig opgetree en ek dink hulle het die skade in 'n groot mate beperk in vergelyking met die vorige uitbraak wat ons gehad het in 2014, toe dit baie langer gevat het om weer uitvoere te begin. En daai storie bymekaar te trek. Nou sê vir my, as jy net die voerkraalbedryf vat, wat se effek het dit op die voerkraalbedryf gehad, of was dit nie so groot omdat die ouens maar meerendeels geïsoleer is en hulle eie kalvers baie keer groot maak? Nee, die voerkraalbedryf is definitief geraak, veral die wat ook slag en uitvoer, want hulle uitvoere is onmiddellik opgeskort. So effek op hulle mark
onmiddellik gewees. So al daardie karkasse wat vir uitvoer bestem was, moes nou in ons plaaslike mark geabsorbeer word. En dit is hoekom die prys geval het. Vir beide die voerkrale en spee- en kalfprys, karkasprys en spee- en kalfprys. Dit was marketingreaksie terug na en dan ongelukkig kom alles terug na jou na jou boer toe. Op die eind kom alles terug na die boer toe en ongelukkig weet die prys op die rak vir die verbruiker het nie dieselfde hoeveelheid gedaal nie. So prysnemers aan al twee kante van die ketting, boer en verbruiker. Ons sou graag wou gesien het dat die rakprys ook gedaal het, juis om dan hierdie kom ons sê maar oorskot vleis dan vinniger weg te werk aan die verbruikerskant. Ek dink wat nou nog ook die situasie bemoeilik het is spesifiek in daai tydperk is die stygings in die mielieprys op daardie kort termyn as gevolg van die gebrek aan reën in die Noordwes provinsie byvoorbeeld. Wat dit laat gereën het, laat aanplanting, so daar was opwaartse druk op die mielieprys, afwaartse druk op die vleisprys en dit het die voerkrale en produsente wat 'n voerkraal op die plaas het dit onmiddellik geaffekteer. Maar sê vir my op daai punt, en wat is jou persoonlike gevoel, want niemand is op hierdie stadium seker, ek meen die Wes-Vrystaat, ons weet nie regtig hoe lyk die mielies daar nie, gaan daar vroeg ryp kom, gaan daar nie ryp kom nie. Maar wat is jou persoonlike gevoel? Hoe groot gaan die mielieoes wees en wat gaan die uitwerking van dit terug wees op die beesprys? Andre, ek dink die mielieoes is of kom ons sê die oeskattingskomitee se laaste syfer 10.6 miljoen ton min of meer afgerond. Dink ek is 'n redelike akkurate syfer. Ek het nogal vertroue in daardie komitee se opnames en hulle vooruitskatting. So ek dink nie ons gaan te ver van dit afwyk nie. Tensy daar nou ernstige en 'n swaar vroeë ryp kom, spesifiek in die areas waar daar laat aangeplant is. Nou baie van daai laat aanplantings was ook sonneblomme gewees en nie noodwendig mielies nie. In terme van die pad vorentoe, ek dink dit gaan nou baie afhang van wat in die volgende seisoen gaan gebeur. Ons gaan waarskynlik genoeg mielies hê, ons het genoeg mielies vir hierdie jaar. Ons verbruik is so om by 11 miljoen ton met 'n oeskatting van so 10.6 miljoen ton, 'n oordragvoorraad van die omgewing van 3 miljoen ton. Dink is daar definitief nog genoeg mielies beskikbaar vir beide veevoer en menslike gebruik. Ek dink ons mag dalk byvoorbeeld in die Wes-Kaap mag ons dalk te doen hê met invoere uit Argentinië uit, want dit is goedkoper om mielies in te voer Wes-Kaap, Kaapstad toe van Argentinië af as dit is om vir mielies te ry van Mpumalanga af Wes-Kaap toe. En die nuwe dieselprys help nie regtig nie. Definitief nie. So ons mag dalk 'n bietjie invoere in daardie opsig sien, maar definitief genoeg mielies. Ek dink waarskynlik bietjie opwaartse druk in die voerprys. Met sojabone wat bietjie besig is om te styg. En natuurlik met so 'n aanloop na die plantseisoen later in die jaar gaan die mielieprys waarskynlik bietjie toeneem. En sê vir my die kuddes, nee, want kom ons vat nou van 2015 se droogte af. Die ouens het baie van hulle kuddes uitgeslag. Hoeveel van daai dink jy is al gerecuperate, as ek dit so kan stel? Of en wat is die waarskynlikheid dat die ouens nog steeds gaan diere terughou hierdie jaar en weer kuddes bou ensovoorts? Hoe dink jy lyk daai scenario? Ek dink ons beesboere en die ekstensiewe ouens is baie onder druk en weer eens spesifiek na Noordwes provinsie toe. As ons gaan kyk in die Vryburg area, hulle het nou 2014, 15, 16 droogtes gehad. Toe 2 redelike goeie jare wat hulle kon kuddes bou. Maar vanjaar se somerreënval was ook nie wonderlik daar nie. So ek dink daar gaan definitief nog druk wees op winterweidings in daardie distrikte en ander dele van byvoorbeeld die binneland. So boere het probeer om kuddes te bou. Ek dink baie het op 'n stadium tot op 70% wat hulle kon terugbou. Ek dink daar gaan egter druk wees nou vorentoe. In aanloop vir die winter gaan daar genoeg winterweiding beskikbaar wees. Ek dink hierdie laat reën wat ons die laaste paar dae gehad het, behoort nog 'n bietjie te help, maar definitief druk op winterweiding en dit mag dalk boere weer noodsaak om in die winter weer dan nou kuddes te verminder.
wat dan nou 'n negatiewe effek op die prys sal hê indien dit die geval is. Definitief, en wintermaande is gewoonlik laer gebruiksmaande vir rooi vleis. Dis nie jou braai seisoen nie. Maar wat snaaks is, ek dink ons gaan stew maak. Ons gaan stew maak, ons gaan genoeg sop maak. So ons is nou besig by FNB om te werk aan braai dae in die areas, spesifiek om die verbruiker aan te moedig om bietjie meer rooi vleis te gebruik, selfs in die wintermaande. Ek daai werk vir my, as die ander mense wie January kan hê, dan kan ons braai daai hê. Definitief. Uitstekend. Dawie, baie dankie. Groot plesier. Right, so dit is Dawie Maree hierso van die FNB af by Underberg. In die middel hier van Natal rond. Eerste keer in my lewe wat ek hier is, maar regtig baie mooi area. So ja, bietjie oor die mielies en die beeste. Interessante seisoen wat kom. Kyk maar om jou risiko's te bestuur en cashflow. Ek dink dis die belangrikste. As jy sien jy gaan vasbrand, praat met jou plaaslike FNB ou en dat jy kyk, moenie wag tot die moeilikheid daar is nie. Tref voor die tyd op. Tot volgende keer. Groete.